Hallo, vandag gaan ek julle wys hoe om 'n bent over row te doen. Eers gaan jy jou barbell kry. Jou voete gaan so skouerbreedte breedte uitmekaar wees. Tone gaan vorentoe wys. Die bar lekker optel. Sak hom net onder jou knieë. Engage jou core. Hou jou rug mooi reguit. Trek hom op na jou borskas toe. Tussen jou booggedeelte van jou maag en ondergedeelte van jou borskas. So terwyl jy hom terugtrek, hou jou elmboog lekker styf, probeer jou skouers na mekaar toe op te trek. Algemene fout wat mense maak, is tydens hulle optel, gebruik hulle baie momentum om op te tel en hulle laat die bar net val. Dit is waar jy rug kan seermaak en jy verloor heeltemal jou vorm. So 'n voorbeeld daarvan is ek gaan die bar net vinnig optel en laat val. Jy verloor heeltemal jou ritme, jy verloor jou vorm, jy werk nie jou spiere soos jy moet nie en kans vir beserings is baie groot. So om hierdie movement te maak, moeiliker te maak, dan add jy net extra weight. Weer eens, kyk na wat jy kan lig. Een van die grootste redes vir beserings in enige gym, met enige movement, is deur te swaar te lig. Ons doen dit 'n ego lift, waar jy probeer vir almal te wys hoe sterk jy is en dan maak jy jouself net seer. Vir die wat nie bietjie rugprobleme het of jy knieprobleme het en nie met 'n barbell kan doen nie, of selfs net vir beginners, wanneer jy resistance band vat, trap maar vas, beweging bly dieselfde, knie bietjie gebuig, rug mooi reguit, core engage, en jy trek jou arms mooi net rustig op boontoe.